julle, ek is Hugo Nieuwe en ek wil baie graag in jou area kom kuier. So as jy 'n funksie, 'n fees, 'n troue, maak nie saak wat se funksie jy het, as jy wil deel, sal ek graag by jou optree en dit sal vir my baie lekker wees. Kontak my gerus by info@hugonieuwe.co.za. Sien jou daar. Maar die tyd